Vrienden, baie welkom ons bij ons programma Ontmoetings met Jesus. En wat een fantastische voorreg om net zo weer in die einde van die maand amper so net die woord van die Here aan u te bedienen. Ons lees Numeri 12 vanaf vers 1 tot 16. Kan je gerust lezen? Ik lees net vir jou een paar verse. Die opskrif sê Miriam se straf. Miriam en Aaron het vir Moses aangespreek oor die Kusitiese vrou wat hy gevat het. Want hij het met de Kusitiese vrouw getrouwd. Het die Heere dan nie dier Moses gepraat, wat hulle ook nog weet, en nie ook dier ons nie. Dan sê die volgende gedeelte die Heere het gehoor. Moses was een uiterst sagmoedige mens, meer als enige iemand anders op die aarde. Die Heere het onmiddellijk vir Moses, Aaron en Miriam gesê, gaan julle al drie naar die tent van ontmoeting toe. En hulle drie het gegaan en die Heere het toe in een wolk afgekom. Hoor jy die woord? Die Heere het in een wolk afgekom. By die ingang van die tent gaan staan en Aaron en Miriam nader geroep. En toe hulle twee nader kom, het die Heere gesê, luister wat ek sê. As daar een profeet van die Heere onder julle is, maar maak ek my aan hom bekend, deur visioene, en praat ek met hom in drome. Maar met mijn dienaar Moses is het anders. Hij is die betrouwbaarste in mijn dienst. Met hom praat ik direct persoonlijk, niet in raaisels niet. Hij ziet zelfs die gestalte van die Heere. Waarom was jullie dan niet bang om so van mijn dienaar Moses te praten? Die toren van die Heere het in hulle ontvlam en hy het van hulle weggegaan. En toen die wolk van die tent af optrek, staan Miriam daar, melaats so sneeuw. En toe Aaron naar Miriam toe draai, is sy melaats. Hy het vir Moses gesê, asseblief meneer, moet toch niet die sonde wat ons in dwaasheid begaan het teen ons hou nie. Laat sy toch niet wees soos 'n doodgebore kind, waarvan die lichaam by geboorte al halfpad verteer is nie. Dis die woord van die Heere en mag dit tot ons harte ryklik seën. U kan gerust die rest van die story kan u lees. Ons thema in hierdie oomblik voor ons saambid, wanneer God namens jou stry. Wanneer God namens jou stry. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord. En Here, dis 'n harde woord. Maar kom vou dit nou vir ons oop soos nog nooit van tevore. En Here, mag dit vir ons 'n woord van vermaning wees. In Jesus naam. Amen. Vrienden, jy sal nou hou die pad wat ons die afgelopen tyd stap, ons gepraat oor Nehemia, ons het bykie gaan gesels, oor selfs wat in ongeluk gebeur het, ons het gesels oor die vervalle mure en so meer, en vandag, baie keer wil mense woorde van bemoediging hoor, en woorde van hoop, maar mense deins weg van woorde van vermaning, en daarom wanneer ek hier vir ons, vir my eerstens, en dan vir u wat luister, een woord van vermaning bring, mag jy weer, die Heer het eerst met my gepraat. Hy het my eerst kom uitsorteer, sodat ek met 'n goeie gewete en 'n skoon gewete sy kanaal kan wees. En daarom wees selfs ontvanklik nou vir hierdie woord van vermaning en liefde. Het is interessant hoe niks in hierdie wêreld niet is nie. En een van daardie dinge is mense wat agteraf is, of sleg van jou praat, vooral as jy guns in Godse oë gevind het. Nee, moet nie bekommerd wees nie, dat niks in my lewe gebeur, dat ek hierdie spesifieke preek vir u preek nie. Maar ek besef net, dat so baie van ons, wat in bediening staan, so baie van ons, en baie mense, wat in alle eerlikheid en nederigheid, in diens van God staan, en een verskil wil maak in gemeenskappe en geloofsgemeenskappe, word baie keer gekritiseer, word baie keer afgebreek, word baie keer dinge van gesê, En dat is mense wat die kinders van die Here se lewe moeilik maak, sodat mense baie keer moed opgee. En mense sal, as jy met mense praat, dan sê mense, ek het maar besluit om te los. Van die aanvechtinge, die opmerkings, die pyle wat geskiet word, is soms net te veel. Ek het 'n doodskoot gekry, wat heeltemal die wind uit my seile uitgehaal het. En daarom het ek besluit om maar te bedank. Daarom het ek besluit om 'n bietjie terug te staan en so ons. So ons leef in 'n samelewing waar mense soms niks goeds van ander mense kan sê nie.
Vooral als iemand voorspoedig is, dan soek ons iets by die persoon om fout te vind. In ons gelezen gedeelte raak ons op niet weer bewust. En dan moet ik vir jy sê in die begin, daar is niks niets onder die son nie. Die Bijbel sê vir ons, wat was, sal weer wees. Mensen bly soms zelfs diezelfde in hulle optrede en gedrag. Wat hierdie interessant maak, Miriam en Aaron is Moses, sy broer en sister. En uit eie geledere praat hulle sleg teen hulle eie broer. Aaron en Miriam kritiseer vir Moses, nie oor sy leierskapsvaardighede nie, maar oor die vrou wat die man van God getrou het. Met ander woorde, hulle het 'n probleem gehad met hulle skoonsister. Maar in mate as hulle probleem gehad het met wie hy getrou het, het hulle ook 'n mate probleem met sy oordeelsvermoë. So asof, as hy dan so in lyn met God is, hoekom sal hy dan so iets doen? En hulle hulle in sy integriteit begin bevraagteken. Maar daar was ook 'n ander invalshoek. Die Here het Moses baie meer gebruik as hulle. Die Bybel sê daar was niemand so sagge aard soos hy nie. God het nie aan Moses die raaisels en drome verskyn nie. God het aan Moses aangesig tot aangesig verskyn. Niemand kan God sien en bly lewe nie, maar die Here het 'n ander verhouding met Moses gehad. Ons lees in Numeri dat Miriam en Aaron, soos ek vir noem, teen Moses gespreek het ter wille van die Kesitiese vrou met wie hy getrou het. Ek het 'n bietjie gaan oplees, want hoekom is dit dan nou so 'n probleem en hoekom, wie is dan nou die Kesitiese vrou dat Moses dan nou met haar sou trou? Die Bybelkommentators of sê, 'n Kesit is van die Kus, 'n streek suid van Ethiopië, waar die mense bekend is vir hulle donker of swart velle. En ons weet dit as gevolg van wat Jeremia 13:23 ook sê, kan die Ethiopier dieselfde Hebreëse woord wat in Numeri 12:1 met 'n Kesit vertaal word, sy vel verander of die luiperd sy kolle. Dan kan jy ook goed doen wat gewoond is om kwaad te doen. Die aandag word gevestig op die verskil van die vel van die Kesitiese mense. God sê nie 'n kritiese woord teen Moses omdat hy met 'n swart Kesitiese vrou getrou het. Maar wanneer Miriam God se uitverkore leier van hierdie huwelik kritiseer, tref God haar vel met melaatsheid. As jy ooit gedink het swart is 'n Bybelse simbool van onreinheid, wees versigtig. 'N erger wit onreinheid kan oor jou kom. Vriende, God gebruik Moses nie as 'n instrument. En die vraag is, en die vraag was hulle kritiek en hulle jaloesie op afguns gebaseer? Of waarop was het gebaseer? Dis toch hulle broer. Miriam is sy sister wat hom moes oppas en beskerm. Wat hom oppas en beskerm het in die Faro, toe Faro al die babakies doodgemaak het. En God het haar gebruik om Moses te beskerm. En nou vind sy fout. Nou, een mens kan so makkelijk sê, maar dit is redig onbenullig, dit is allemaal klein saakie. Maar kan nie sien hoe jaloers waak die Here oor sy manne en vrouwe wat hom dien. Selfs die kleinste woord gee aanstoot vir God. God tree in en hy sorteer hulle uit in geen onduidelike termen. Daar sê 'n stem uit die hemel kom en sê, jy, wat sal julle besiel om so te praat van my kindie? Die Bybel sê die Here het afgekom in 'n wolkkolom. Kiekie, wanneer laas die Here vir my en vir jou afgekom? En dis my gebed in hierdie oomblik, wanneer die mense van ons praat. Jy en ek staan in bediening en ons het voete van klei. Ons is genormale mense. Ons kan fantasties spreek en fantasties bediening doen. Maar daar sal altyd mense wat wil wees, kyk sy kinders, kyk sy vrou, kyk die kar wat hy ry, kyk die huis. Daar is altyd iets. En ek bid in hierdie oomblik dat die Here sal afkom. In 'n wolkkolom. Maar die vraag is, wie beskerm vir ons? Dit is nie die Here alleen. Want selfs ons eie familie is soms nie eens aan ons kant nie. Miriam en Aaron het teen Moses gepraat. En vriende, Moses, nou my baie mooi is dit, Moses kry die mooiste getuigskrif wat enige persoon kan kry. En luister na wat ek sê. Hy sê, as daar 'n profeet van die Here is, maak ek my aan hom bekend. Deur visioene en praat ek met hom in drome.
maar met my dienaar Moses is dit heeltemal anders. Hy is die betrouwbaarste mens in my diens. Kyk hier toe die Here daai sê, toe moet hulle koppel het sak. Met hom praat ek direct. Kan nie glo Moses het direkte lyn gehad. Ek praat met hom direkie, ek praat met hom persoonlik, nie in raaisels nie. Hy sien selfs die gestalte van die Here. Besef jy, Moses het 'n next level verhouding met God gehad. God stuur die engele, hy kom self af. Mensdom, dis moes 'n ernstige saak gewees, al was die aantuiging so klein. Ja, vriende, God tree selfs tot die stryd. En toe kom hy self, hy stuur die eerste engele. Met profete spreek hy deur visioene en drome. Moses is meer as 'n profeet. En verstaan jy nou, hy is tuis in my teenwoordigheid, sê die Here. Face to face. En nou neem kennis. Niemand kan God sien soos ek vir Evan gesê het en bly lewe nie. Moses het veral as hy in God se teenwoordigheid was en nou toe hy op die berg van verheerliking was en hy het God ontmoet op berg Sinai en hy kom terug met die tablette. Was daar 'n glans op sy gesig. Dit is asof die heerlikheid van God het op Moses afgeskuur. Maar dit is agtergrond word ons bewus van God se intieme verhouding met Moses. En hy sê eindelijk vir hulle, is julle nie bang nie. Don't touch the apple of my eye. Hy is myne, hy is so my kosbaar, en as jy met hom gaan sikkel, dan gaan ek nie daarvan die hemel het met jou praat nie. Ek gaan self afkom, en pas op vir my toren, pas op vir my woede, ek sal jou straf, ek sal jou indoen, omdat jy die gesalfde van die Here aangeraak het. Ek besef maar nie dat die Here jaloers waak oor sy kinders en alles in sy vermoë sal doen. Hy sal en skep moed, liewe bedienaar. Skep moed. God sal sy godsmanne en sy godsvroue beskerm ten alle koste. Al sê die mense wat, al beskinder hulle jou, al ondergrawe hulle jou, al praat jou eie familie teen jou, al bemoedig jou eie familie jou nie eers nie. Die Here sal sy eie beskerm. Mense sal altyd praat. Die predikant of pastoor kan hoe goed preek of bedien. Maar dan is daar altyd iets verkeerd. Met mevrou dominee of met mevrou pastoor. Of die diens was geseend. Maar dan sal iemand vra nou waar is hulle kinders in die vanoggend in die kerkie. En is asof dit so 'n pijl van die kant af kom. En 'n sigting word geplaas. En wanneer ons reflekteer op die gedeelte, en selfs intrek in ons eie konteks van bediening, wat gaan deur mense se koppe, terwyl hulle luister, na die dienaars van die Here? Sit daar nie Miriams en Aarons, baie keer in ons bedieninge nie. Sit daar nie Miriams en Aarons, wat subtiel dinge kwyt raak, terwyl hulle die naaste aan Moses is. Maar vriende, die les het ons leer, dat die gedeelte is, afguns, vernietig goeie verhoudings en bring eindelijk aan die einde van die dag oneer aan God se naam. Ja, soms gebruik die Here broer so en so baie meer fantasties. En in plaas daarvan dat ons hom aanmoedig en sy arms omhoog hou, vind ons liewste fout met sy vrou en met sy kinders. En het breek hom. Daai pijl gaan dalk tot binnen sy hart en het stop hom in sy spore. Kolossense 4 vers 6. Dat julle woorde altyd aangenaam wees, met sout besprinkel. Jammer of jy sê met regheid sê, as jy niks goeds kan sê nie, man, hou jou mond. Sê liewerste mooie ding, en as jy iets negatiefs wil kwyt raak, vra die Here om voor my mond, en voor jou mond, 'n wag te plaas. Tweedens, wees bly as iemand guns in God se oë gevind het. Wees bly, die Bybel is duidelik, hoekom Miriam nie van Moses se vrou gehou het nie. Maar sy het definitief 'n probleem met haar skoonsister gehad. En soms raak kerkmense of selfs christene onvanpaste goedjies kwyt. Hy sal nie ver kom nie. Hy sal nie lank meer dit kan doen nie. Hy is 'n nuwe besem, hy vir skoon. Ons kom al lank al aan. En ek besef nou dat die familie van predikante, van pastore, van godsmanne en godsvroue gesalfdes is 'n verlenging van God. En as ons hulle beledig, dan beledig ons God. Dan praat ons teen God
en teen Godse gesalfdes. Die derde gedachte, jy bring ongeluk oor jouself. En dis net wat ek wil thuis bring. Dis waar jy ons moet waak. Jy bring ongeluk oor jouself en jou nageslag. Die derde en vierde geslag. Ek so, dit sê so mooi vir ons, die Here straf tot in die derde en vierde geslag. En daarom moet ons so oppas, wat ons sê. Miriam het dalk een issue gehad met een donker vel. En daar straf die Here haar met een spierwit vel. Melaats. Die grootste skande wat iemand in daardie tyd kan oorkom. Gelukkig net vir 7 dae. Want op daai oomblik toe moes Aaron inkom en sê, moet toch haar nie verwerp nie. En die Here laat haar vir 7 dae. 7 dae van afsondering, sodat sy kon besin oor wat sy gesê het. En toe dit gebeur, enige ou wat nog iets wou sê, is toe tjoepstel. In die vierde gedachte, God staan nie koud, as hy kinders seer ken. O, my liewe vriend, ek wil jy hier bemoedig. Jy ken die pijle, jy ken die aanvechtinge, jy ken die mense wat soke lelike goed kooit raak, of jy weet die eers van hulle nie. Hulle maak met jou tanden, maar achteraf is hulle met jou. God staan nie koud, as hy kinders seer ken nie. Hy sien het raak. Die Bijbel sê vir ons, die Here het gehoor hoe mense sleg praat. Hy het gehoor wat Moses en Miriam, wat Aaron en Miriam gesê het. En die oomblik vir jou sê, die Here weet, hy het jou traan ook raak gesien. Want baie keer word die goedheid in die geheim gesê, en die goed kom by ons uit, en ons hoor het. Die goed wat die mense van jou kinders sê, die goed wat mense kwijt raak, sigting wat op jou gesit word. God slaap nie. Wees gewaarsku, as hy afkom, kom sorteer uit. Oppas wat jy doen aan die kinders van die Here, en vooral as hulle guns gevind het by God, jy sal langs jou skoene loop, jou kinders sal gestraf word. Oppas, raak die gesalfde van die Here nie aan nie, want wanneer ons in strijd gaan met die gesalfdes en die kinders van die Here, dan gaan ons eindelijk in strijd met God, en dis een geveg wat ek en jy definitief gaan verloor. As jy een Moses figuur in jou teenwoordigheid het, of in jou familie het, bemoedig en versterk. Help waar jy kan, want die guns, luister mooi, want die guns wat op die Moses val, sal ook op die familie val. En hoe kan ons so onverskillig wees, om die straf wat op ons val, dier ons woorde en dade, te laat oorspoel naar ons geslagte. Daarom sê ek het weer vir jou, mag die guns wat op die Mosesse in jou teenwoordigheid, die godsmanne, godsvrouwe, kinders van die Here selfs in die werksplekke waar ons is. Hoe baie kinders van die Here trek jy swaar in die werksplekke waar hulle moet werk? Weet nie dat as jy teen hulle praat, dat dit nie lichtelik deur God opgeneem word. Maar as ons hulle bemoedig en aanmoedig, sal die Here hulle bless, hulle seën en die seëning wat op hulle val, sal op hulle collega's ook val. Baie keer bless die Here werksplekke, nie as gevolg omdat die eienaar so wonderlik is nie, maar omdat daar diep gelovige kinders, godsmanne en godsvrouwe, by die besighede werksaam is. En die Here seën, die Here se seëning val op hulle lewens en word vermenigvuldig en vloei oor. Mag ons allemaal genade vind voor God. Dalk staan ons allemaal skuldig. Dalk is ons jaloers op mekaar se bedieninge. Ons luister nie eers na mekaar se uitsendings of se preke nie. Want ek is dalk afgunstig. In hierdie oomblik mag die Here vir ons net so bring en sê, Here, terwyl my medebroeder preek of sister die woord verkondig, of waar en wat die bediening hy of sy ook al mag wees, dat ons altyd vir mekaar sal bid. Dat ons altyd mekaar sal aanmoedig. Dat ons mekaar se arms omhoog sal hou. Die Here het gesien en die Here het geweet en die Here het gereageer. Amen. Kom ons bid saam. Here, soms is het moeilik om in bediening te staan. Soms is het moeilik om die kind te wees, selfs het in die wereld daar buiten. En soms is die aanvechting en die belediging so geweldig. Mense sê soms goed van ons, dat ons nie eens van bewus is nie. Maar o, ek bid in hierdie oomblik, Heilige Gees van God, kom sny al die sigtinge oor kinders van God af. Dit wat die bure gesê het, dit het my eie familie dalk van my gesê, dit het my vriende kwyt geraak het in my afwesigheid, dit het iemand gesig het terwyl ek iets probeer goed doen het. En Here, wil jy ons beskerm. Ons vra nie dat die sulke sal straf nie. Ons vra dat die sulke genadig sal wees en hulle sal bewus maak
van hulle verkeerde dade. Maar Here, ons vraag ook as ons, wat van beter weet, diezelfde gedoen het, hou die melaatsheid van ons weg. Maar geef vir ons een geest van verstaan en onderscheiding. Spreek ons aan, Here, zodat ons kan weten hoe om te leven in Jezus naam. Amen. Mooi loop, Jesus liefde, Jesus vrede. Tot ziens.